Goeiedag en baie welkom bij vandaagse online erediens. Het is die gebed van mijn hart, dat God jou vandaag door sy woord sal bemoedig. Kom ons raak stil voor die Here. Here, dankie vir die geleentheid om uit die woord te lees. Dankie dat ons weet, U is nou bij ons. Breek vir ons U woord op, Here. Bemoedig ons, inspireer ons, ook nou in moeilike COVID-omstandighede. Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die een wat was en wat is en wat kom. Die Almachtige, ons eer U, Here. Amen. Ek groet jou dan, geliefde, in die wonderlijke naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Sjoe, ek dink dit is nou al dag 451 of 452 van die nationale staat van inperking. En dit word nou een uitgerekte lang story. Dit begin nou vir my voel soos een marathon. En iemand is gedurig bezig om die eindstreep te skuif. En ek moet vir jou sê, dit begin vir my voel asof negatieve en moedeloze gedagtes my wil oorrompel. Wanneer ek sien hoe swaar ons kinders op school kry, wanneer ek sien hoe swaar onderwijsers kry, wanneer ek massas mense op busse sit, allemaal met hulle maskers, maar toch skouer teen skouer, wanneer ek die financiële impak op die straat te sien, mense wat bedel en swaar kry, as gevolg van COVID, dan wil my gedagtes my net onderkry. En dit is een uitgerekte story, en dit is een gecompliceerde ding, en dan is daar nog een klomp vals nuus ook, rondom COVID, wat ek dink ons allemaal net wil moedeloos maak. Jy kan nou maar die meest optimistische en positieve mens onder die son wees. Ek dink negatieve gedagtes begin ook nou aan jou knaag, soos wat het aan my knaag hierdie afgelopen tyd. Ons hele familie was platgetrek deur COVID, geliefdes platgetrek, baie siek in die hospitaal as gevolg van COVID. En vandag het ek gedink, ek wil 'n bietjie praat, ek het in die woord geborstel rondom die vraag, maar hoe keer een mens dat negatieve en moedeloze gedagtes jou heeltemal onderkry? En ek het natuurlijk heel eerste aan Paulus gedink. Paulus wat absolute onuithoudbare omstandighede sy hele bediening beleef het. Hy is hoeveel keer in die tronk gegooi, hy is hoeveel keer gegeesel, hy is gestenig en vir die dood achtergelaat. En wat sê Paulus vir ons? Wanneer hy praat oor bemoediging, en wanneer hy praat oor denken, en wanneer hy praat oor hoe om staande te bly midde 'n storm. En ek lees graag vir jou uit 2 Korintiërs 1, en daar staan, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm, en die God wat in elke omstandigheid moed gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons ook ander bemoedig wat in allerlei moeilikheid verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. 2 Korintiërs 1 vers 3 en 4. Maar so mooi in hierdie tekst wat God sê, maar hy is ons pa wat hom ontferm oor ons. Nou ek en jy, baie van ons wat nou saam kyk, en ek self is 'n ouer. En wanneer mense kinders deur moeilike omstandighede gaan, dan is dit vir jou ook baie sleg. Dan wil jy hulle dra, dan wil jy daar wees vir hulle, jy ontferm jou oor hulle. En so sê God dat hy is jou pa. Wat die man net toekyk nie, hy ontferm hom oor jou. In hierdie klein perikoopie, ek het nou nie die hele perikoop gelees nie, word die woord bemoediging en bemoedig nie minder as 11 keer gebruik. En die Griekse woord vir bemoediging hier is paraklesis. Paraklesis, en dit beteken letterlik, wanneer jy iemand bemoedig, daai paraklesis is om saam met hom te stap, om langs hom te staan, om by iemand te wees. En God sê hy, bemoedig, hy paraklesis ons, hy stap saam met ons hierdie lang en uitmergelende pad, hy staan by ons wanneer ons nie meer kan verder stap en 'n voet voor 'n ander sit nie, hy is by ons. En dan word die woord ook parakleet gebruik, wat die Griekse woord vir Heilige Gees is, en daai Heilige Gees werk
in en deur ons. Hij is ons trooster, ons helper. So met andere woorde, die bemoediging wat God gee, is nie net 'n wetenskapkaartjie daar uit die hemel nie. Nee, hij stap saam met ons. Hij is bij ons. Sy Heilige Gees werk in ons en bemoedig ons. Wanneer ons zwak is, tel hij ons op en werk hij juist krachtig deur ons. Dit is hoe God hom ontferm oor jou. Dit is hoe God jou bemoedig. Sy Heilige Gees in jou. Daai Heilige Gees, Efesiërs sê, wat Jesus uit die doodheid opgewek het. Daai selfde Gees, daai krachtige dynamis, Heilige Gees, ontploffende kracht, werk in my en jou om ons te bemoedig wanneer ons platgeslaan is, om ons op te tel, om ons te help, om nie te verval in moedeloosheid en in negativiteit nie. So hy is by ons, hy bemoedig ons. Wat vir my baie mooi is van hierdie tekst is, dat Paulus gaan verder, en dit klink amper half bietjie onregverdig wat hy sê. Hy sê, God bemoedig ons, sodat ons ander moet bemoedig. En nou denk jy, Liesel, maar Paulus ken nie my omstandighede nie. Ek is platgeslaan. Hoe wil hy, moet ek ander mense bemoedig? Maar weet jy, wanneer God se Gees jou bemoedig, dan gee dit jou krag om ander te bemoedig. En die oomblik wanneer jy uitreik en ander bemoedig en ander help, dan skep dit 'n vreugde binnen jou, dan gee dit vir jou nieuwe energie, dan gee dit vir jou kracht, wanneer jy uitreik en ander help. Jesus, ek denk een van die redes hoekom hy die kerk gestig het en geskep het, is juist dat ons as gemeenskap van gelowiges mekaar sal bemoedig, daar sal wees vir mekaar. Ons is verhoudingswesens, en ons moet mekaar dra wanneer die ander nie kan nie. En daar wees vir mekaar, mekaar bemoedig. In hierdie tyd, toe ons gesin allemaal COVID gehad het en plat geleed in die bed, het ek soveel wonderlike SMS'e en boodskap gekry van vriende en vriendinne. En een wat besonders my was 'n vriendin wat gegaan het en vir my baie persoonlike gebed opgeneem het, 'n stemboodskap. En het vir my gestuur het, en ek het al 'n stemboodskap oor en oor geluister, want dit het my so bemoedig, en weet jy wat, dit kos niks van ons om vir iemand te bid nie. Dit kos niks van ons, dit vat niks van ons om iemand te bemoedig nie. En dit is hoe God ons geskep het as verhoudingswesens, en hy bemoedig jou, sodat jy weer ander kan bemoedig. En jy kan gereeld bid, Here, laat die Heilige Gees my versterk. Laat die Heilige Gees my denke vernieuwe en my help om aan te gaan en my help om ander ook te bemoedig. Hoe ons ook bemoedig word, is deur die Bybel, deur die woord. God se instrument van bemoediging is die woord van God. En nou weet ek, baie mense sê, maar hulle is besig en hulle kom nie daarby uit om sy woord te lees nie. Maar weet jy, dit sal jou lewe verander. Wanneer jy tyd spandeer in sy woord, jy sal bemoedig word, jy sal geïnspireer word, wanneer jy tyd spandeer in sy woord, so staan daai ekstra 15 minute vroeër op, en spandeer tyd in sy woord, dit sal jou lewe verander. Word bemoedig deur sy woord. Interessante onderhoud, wat ek so ruk terug geluister het, van 'n Amerikaanse sielkundige, wat sê hoe ons mekaar kan bemoedig, en sy het spesifiek gesê, hoe kan 'n mens mense bemoedig wat maklik angstig raak? Hoe kan 'n mens mense bemoedig wat gedurig bekommer? En dit was my so interessante onderhoud, en ek dink, dis die moeite werd om dit ook met hierdie boodskap te deel met jou. Daar ken jy iemand wat maklik angstig raak, of wat die gedurig bekommer. Hoe bemoedig jy so iemand? En hierdie is nou van 'n sielkundige se kant af. En sy sê, in die eerste plek moet jy nie vir so iemand sê, ag man, hou net op, worry nie. Sy sê, daai persoon, dit is wie hulle is, dis deel van hulle om maklik te bekommer, en ons moet dit nie net sommer afmaak nie, en sê, ag man, hou net op met worry nie. Sy sê, dis die eerste ding. Sy sê, die tweede ding is dat, moenie vals cheerleading doen nie, ag, moenie bekommerd wees nie, môre gaan alles beter gaan, môre gaan alles oor wees nie. Sy sê, hê empatie, wees opreg, dink aan iets wat jou regtig bekommer, en dan sit jy jouself in daai persoon se skoene, en dan hê jy empatie, en dan bemoedig jy hierdie persoon. Sy sê, moet nooit so 'n persoon oordeel nie,
wat makkelijk bekommer en wat makkelijk angstig raak nie. Moet nie oordeel nie, moet nie shame nie. En dan een interessante laatste ding wat sy gesê het, is hy het gesê dat hierdie mense wat so makkelijk angstig raak en makkelijk hulle self bekommer, het gewoonlik ander wonderlike karaktereienskappe wat ons moet beklemtoon. Hierdie mense is gewoonlik mense wat baie goed voorbereid. Hierdie mense is gewoonlik mense wat jou nooit in die steek sal laat nie en wat regtig gedisciplineerd is. So kom ons beklemtoon hierdie positiewe karaktereienskappe van mense. So sommer iets wat ek nou onlangs geluister het, is sielkundige wat sê hoe mens mense kan bemoedig, wat makkelijk angstig raak, wat makkelijk bekommerd raak. Want God wil hê ons as kinders van die Here moet nou aanmeld vir diens, en ons moet mekaar dra, en ons moet mekaar help, en ons moet vir mekaar bid, en ons moet mekaar bemoedig. Dan gaan Paulus verder, en hy sê dat, hy sê nie net, die Here is by jou, en hy bemoedig jou nie. Nee, hy gaan verder, en hy sê dat ons ook in Korintiërs, dat ons gedagtes moet gevangen neem. En ek lees het graag vir jou uit 2 Korintiërs 10 vanaf vers 5. Ja. Ons neem elke gedagte gevangen om dit aan Christus gehoorzaam te maak. So nog raad wat Paulus vir ons gee, hy sê God bemoedig ons, maar hy sê ook dat ons moet versigtig wees oor dit wat ons dink. Hy sê, neem jou gedagtes gevangen en maak dit aan Christus onderdanig. Raak bewus van wat in jou gedagte wereld aangaan. Nou, as Paulus hierso praat van neem gevangen, dan is het letterlijk oorlogstaal wat hy praat. So, hoekom is hy so onverskrokke teenoor sondige en negatieve gedagtes, verkeerde gedagtes? Want daar staan ons in Spreuke 4 vers 23. Wees vooral voorzichtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele leven. So Paulus weet dat dit wat in ons gedagtes aangaan, kan ons hele leven ontspoor. En daarom praat hy oorlogstaal, daarom sê hy neem hierdie gedagtes gevangen. Wanneer hy so oorlogstaal praat, dan laat het my altyd dink aan Liam Neeson, die acteur wat in die film Taken gespeel het. Want hy het mos sy dogter ontvoer. En op een stadium dan bel hy hierdie skirke wat sy dogter ontvoer en dan sê hy, ek weet nie wie julle is nie en ek weet nie waar julle is nie, but I will find you and I will hunt you down and I will kill you. En is amper met hierdie onverskrokke houding wat Paulus sê, vat hierdie negatieve gedagte en wees versigtig, maak het aan Christus onderdanig, want het kan op die ou end jou hele leven ontspoor. Hierdie eindste sielkundige, wat ek onderhoud van gekyk het oor hoe mens mense bemoedig, wat makkelijk angstig raak, sy sê daar is 'n duidelike patroon by mense wat depressief raak. Sy sê in die eerste plek is het mense wat hulle gedurig bekommer. En dan jarenlang is 'n bekommernis, sit oor in angst. En dan daai angst, gedurige angstigheid wat jy het, sit dan later oor in depressie. So sien jy hoe belangrik het is, dat jy sommer daar onmiddellik, wanneer daai bekommerde gedagtes in jou kop inval, dat jy dit daar sal gevangen neem, dat jy dit daar sal beperk, dat jy dit daar sal stop, sodat jou lewe nie ontspoor nie. Dat ons gedagtes gevangen sal neem, dit is oorlogstaal wat Paulus neem. Een ou kerkvader het gesê, jy kan nie keer dat 'n mosie oor jou kop vlieg nie. Maar jy kan keer dat die emosie nes maak in jou hare. En dit is wat ons moet doen. Nou, mens wonder altyd, wat beteken dit nou eindelijk as Paulus sê, neem jou gedagtes gevangen? Nou, dit is nogal interessant, want in die sielkunde wereld praat hulle ook daarvan, dat jy moet bewus raak van dit wat jy dink. Dink oor dit wat jy dink. Hulle sê, dit is die eerste stap tot 'n gesonde gedagte wereld, wanneer jy begin bewus raak, wat dink ek? Hoekom dink ek dit? So jy moet letterlik daai gedagte vat en so voor jou hou en sê, dit wat ek dink, hoekom dink ek dit? Waar kom hierdie gedagtes vandaan? Ek hoef nie alles te oordink wat net in my kop val nie. Nou, vir jouself te vraag, is dit realisties wat ek dink? Is dit waar wat ek dink? Nou, dink jy dalk, ek het hoofpyn, ek het 'n brein tumor.
is het realistisch? Is het waar? Oeh, ik heb nou 1 maand se swak verkope met my besigheid gehad. Nou gaan my hele besigheid in mekaar stort en allemaal gaan hulle werk verloor. Is het die waarheid wat jy dink? Ek dink diep binnen weet ons. Is het onbenullig wat ons dink? Is het onsin? Is het onwaar wat ons dink? Kyk, kenners sê mos, 2% van dit wat ons regtig vrees, word waar. En nou fokus ons die hele tyd op die 2% en om jou gedagtes gevangen te neem, is dit vir jouself te sê, maar hoe realistisch is dit? En kom ek fokus eerder op die ander 98% as die hele tyd op hierdie 2% wat miskien kan gebeur. So ek dink dit is deel van neem jou gedagtes gevangen. Raak bewus van dit wat jy dink. Dan gaan Paulus verder. So hy sê nie net, God bemoedig jou nie. Hy sê nie net, neem jou gedagtes gevangen en wees versigtig wat jy dink nie, want dit bepaal jou hele leven nie. Hy gaan dan verder in Filippense 4, in die blydskapsbrief, en hy sê, jy moet bewustelik jou daai gedagtes, jy moet positieve gedagtes bewustelik dink en op fokus. So jy moet bewustelik kies om opbouwende dinge te dink. En ek lees dit vir jou uit Filippense 4, daar staan, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat deug of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. So om regtig te fokus op opbouwende gedagtes, om regtig te herfokus op God. Is my so mooi, so paar weke terug het Dominee Rolf gesê, dat hy het vir die belydenisklas uitgedaag, om foto's te neem van Gods oomblikke in hulle dag, om regtig te fokus op God in die dag, waar sien ek God raak in my elke dagse lewe? En hy het gesê dat in die begin het allemaal foto's van die natuur gebring, want ons ervaar God mos baie keer in die natuur, na, een mooi blom of een mooi sonsondergang. Toe sê hy vir hulle, nee, gaan my huis toe, ek soek iets anders, ander Gods oomblikke. En van het ek die boodskap van hom geluister, het ek begin fokus op Gods oomblikke in my dag. Wanneer beleef ek God intens in my dag? En toe ons gesin nou so siek was met COVID, toe een dag, toe kom my huis op, en sy bring vir my 'n koppie sop in die bed, toe ek so siek en moedeloos en platgetrek was deur COVID, en daai oomblik was vir my Gods oomblik, ek wou dit afneem, toe Sarah na my kyk en vir my sop drink in die bed, en na my omsien, 'n Gods oomblik, en om elke dag te fokus en te soek vir Gods oomblikke in jou dag, wanneer hy daar is, wanneer hy by jou is, dit is om bewustelik te fokus op opbouwende en hemelse dinge. So kom ons doen dit, en weet Psalm 1 sê mos, dat ons met sy woord dag en nacht oordink. So in plaas daarvan om bekommerde gedagtes oor en oor te dink, want dit is wat worry is, ne? Om die heel tyd bekommerde gedagtes oor en oor te herhaal, sê Psalm 1, nee, dink en herhaal Godse woord, oor en oor, wanneer mens moeg is, wanneer ek af is, dan vat ek daai teks wat sê, maar die Heere geef my arendsvlerke, hy geef my voete soos 'n ribbok, hy geef my nuwe krag om aan te gaan, en ek sing daai teks, en ek sê dit vir myself oor en oor, eerder is wat ek die bekommernis herhaal. So, so mooi wat Paulus vir ons sê rondom, nie net daai negatiewe gedagte gevangen neem en uit jou kop gooi nie, maar gaan bewustelik en kies om op hemelse dinge, opbouwende dinge, lofwaardige dinge te fokus. Een wonderlike boek wat vir my baie beteken het, is professor Stefan Joubert se boek, Verander jou kop, verander jou lewe. En dit gaan spesifiek oor denkheid, baie navorsing gaan doen oor die brein, is baie interessant. En wat hy sê, dat ons brein is neuroplasties. Met ander woorde, jou brein het die potentiaal om lewenslang te groei. So jy is nie maar net gemaak, een negatieve type persoon, of wat ook al nie, en so gelat staan nie. Nee, jy kan jou brein ontwikkel, jy kan jou brein groei. Hy sê, dis hartseer, dat omtrent tot 80% van volwassenes, hou op om leergierig te wees, nadat hulle studeer het, of na skool. En dan gaan ons, hy sê, ons gaan in mental pause in. So, nie menopause, nie mental pause, ons hou op, dink, ons gaan op autopilot, ons is nie meer leergierig nie.
En die wonderlijke, als jij nieuwe goed denkt, dan vorm daar nieuwe banen in jouw brein. En ontwikkel en groei dit jouw brein. Maar ja, wat ook een feit is, wat hij beklemtoon in hierdie boek, is dat ons brein is lui. En ons brein wil die minimum energie gebruik. En daarom is het voor ons moeilijk om niet en vast te denken, om nieuwe goed te leren en leergierig te wees. Want ons wil eerder in een gemakzone wees. Ons brein wil niet te veel energie gebruiken. Wat interessant is wat hij in die boek ook sê, is dat hoe ons geneig is om eerder negatieve goed te bedink. Hy sê dat navorsing toon dat ons bijvoorbeeld negatieve nuus 17 keer sal aanstuur of oorvertel, maar positieve nuus net 13 keer. So ons is so bietjie geneig om na die negatieve te neig en daarom moet ons ook die hele tijd bewustelik kies om te herfokus, op God te focus, op die Gods oomblikke te focus. Want ons brein is maar een bietjie lui, niet te dink. En ons moet ons brein oefen. Prof. Hubert sê dat jy moet jou brein oefen soos wat jy jou spieren oefen, soos wat jy jou hart oefen, soos wat jy jou nieren en jou organen oppas, so moet jy jou brein oppas en gedisciplineerd wees wanneer dit kom by jou denken. Jy kan nie maar net wil verander nie. Jy kan die wonderlikste intentie sê, maar as jy nie iets gaan doen nie, as jy dit nie gaan gedisciplineerd oefen en haar focus om op God en op lofwaardige dinge te bedink nie, dan gaan het nie gebeur nie. Jy kan wonderlike intenties hê, jy kan die grootste intentie om te sê, oor die ek wil Kaap toe gaan, maar jy klim in jou kar en jy ry noord, waar gaan jy uitkom? Jy gaan in Kairo uitkom, want dit help nie, jy het net hierdie intenties nie, jy moet het gedisciplineerd, moet jy jou brein oefen, om op lofwaardige en edel en hemelse dinge te focus. So sommer net paar interessante hier, ek kry gerus vir daai boek, dit sal vir jou ook baie beteken, oor hoe jou brein werk, en hoe ons breine moet oefen, soos Paulus sê, om te focus op dit wat lofwaardig en edel is, en prysenswaardig is. Ek wil afsluit hier Romeine 12 vers 2 vir jou te lees, en daar staan, julle moenie aan hierdie sondige wereld gelyk word nie, maar laat God julle verander, deur julle denke te vernieuwe. Is dit nie wonderlik nie, dan sal jy ook kan onderskei wat die wil van God is. So God kom en hy vernieuwe ons denken. Ons moet het onderhou, ja, maar hy kom en hy haal ons klippe hart uit en hy vernieuwe ons denken. En die Griekse woord vir bekering is metanoia en dit beteken letterlik om jou denken te vernieuwe. Dit is wat bekering is. Sommige net iets wat vir my aha oomblik was, om jou denken te vernieuwen, dit is bekering metanoia, en God help ons gelukkig hiermee. Ek wil afsluit, waarmee stuur ek jou huis toe, waarmee stuur ek jou hierdie week in? Ja, ons leef nou in onuithoudbare omstandighede, en ons raak moedeloos, want dit voel vir ons of die einde nie in sig is nie, en die einde net nooit gaan aanbreek nie, en ons is in hierdie COVID-marathon, en moedeloose en negatieve denke wil ons net oorval. En dan kom Paulus en hy sê in 2 Korintiërs 1, maar God bemoedig jou. Die parakleet, die Heilige Gees, geef vir jou kracht. Hy stap saam met jou, hy is by jou, en ons moet ander ook bemoedig. En dan sê hy, ons moet versigtig wees wat ons dink, want daai denke bepaal ons hele lewe. My thoughts control my whole life, but I can control my thoughts. Ek kan kies wat ek dink, en ek moet versigtig wees oor dit wat ek dink, dat het nie my lewe ontspoor nie. En dan sê hy, gaan en bedink bewustelik dit wat waar is, en edel is, en prysenswaardig is, hemelse dinge. Mag God ons hiermee help. Kom ons bid saam. Heer, ons leef in uitdagende tye en mense raak makkeliker moedeloos en negatief. En ek wil vir elkeen bid, Here, wat nou saam kyk en luister, Here, dat U hulle self sal versterk en bemoedig met U Heilige Gees, met U parakleet, Here, U Heilige Gees binne in ons, ons versterk. Ag Here, dat U mense wat swaar kry, mense wat geliefdes aan die dood afgestaan het, mense wat in die hospitaal is, mense wat finansieel seer kry as gevolg van hierdie verskriklike virus, Here, dat U vir ons sal optel, dat U vir ons sal troos, dat U hierdie pad saam met ons sal stap,
dat hij ons niet uit die hand zal het val nie, Heere, dat hij voor ons nieuwe moed en nieuwe energie zal geven in die tijd, Heere. En dat hij ons zal helpen met ons denken, Heere, dat ons zal focussen op hemelse dingen, dat ons op iets zal focussen, Heere. Dingen wat lofwaardig en prijzenswaardig is en rein is, Heere. Dat ons gedachte wereld zal bewaren. Help ons hiermee, Heere, want ons wil in een moedeloze gat inglij. Help ons met dit, Heere. Heere, ek wil bid voor ons gemeenschap en voor ons gemeente en voor ons prachtige land. Dat hij ons zal bewaren, Heere, en zal beschermen. En dat ons die teenwoordigheid elke dag tastbaar zal beleven. Ik bid het in Jesus' naam. Amen. Ek gaan nou vir jou geleentheid gee om jou dankoffer te brengen. Baie dankie vir dit. Dit is so ons leef in 'n uitdagende tyd. En die kerk gebruik hierdie geld om kospakkies uit te gee, om honderde mense daar buiten te help en te bemoedig. En dankie, dankie vir jou bijdrage. Ek groet jou dan ook nou met die Heere se seën groet. En ek seën jou en ek vra die Heere dat hy jou sal seën met opbouwende hemelse denken. Ek vra dat die Heere jou sal seën met gezondheid, met een sterk immuniteit en dat hy jou sal seën met kracht zodat jy ander mense kan bemoedig en vir ander mense een seën kan wees. Mag ons Heere die Vader, Seun en Heilige Gees, jou seën, ook in hierdie week. Amen. Stuur ons hier.